Digters, filosowe en liedjieskrywers het oor die eeue gepoog om 'n meer positiewe spin daarop te sit. Maar die harde waarheid is dat die lewe 'n onmiskenbare ritme het. Jy word gebore, jy leer jou dood, jy werk jou dood en dan gaan jy dood. Voorsitter, dames en here, ek glo dat die ritme van die lewe is agterste voor en onderste bo. Eerstens, kom ons kaal, sterk en pennieloos in 'n welvaart gefokuste wêreld in. Dan streef ons lewe deur om kennis op te doen, net om dit weer te vergeet. En laastens, groei ons liggame van kruipende baba tot lopende volwassene, net om weer as bejaarde te krimp. As jy my vra, is daar waarheid in meneer Fitzgerald se boek, The Curious Case of Benjamin Button, wat later tot my pa se misnoë in 'n fliek verfilm is. Hy sê, daar's min dinge in die lewe wat hom so ongemaklik maak, soos 'n baba met 'n ou mens gesig. Maar, afgesien daarvan, maak dit net sin dat ons lewens omgekeerd begin. In plaas daarvan om platsak gebore te word, behoort ons eerder die wêreld te betree met ons lewensrykdomme. Volgens Robert Kiyosaki, Amerikaanse besigheidsman, benodig mens geld om geld te maak. In sy bekende boek Rich Dad Poor Dad, eers gepubliseer in 1997, skryf hy dat die sleutel tot finansiële onafhanklikheid is die vermoë om bates te bekom wat vir jou 'n inkomste genereer. Geen wonder my arme ouers brand die kers aan beide kante nie. Daar is nie geld om te belê nie. Ons skip lê soos die Titanic op die bodem van die see. Maar dink net, as my ouers met geld in die wêreld gekom het ons nou soos die Ruperts gelewe. Die ritme van die lewe is retrograde. Want wanneer ons bo moet wees, begin ons heel onder. My oupa is so slim soos 'n boom vol uile. Maar as ek nog een keer die storie moet hoor van sy karlisensie en die poskantoor, eet ek so ware motbol. Ou mense, vergeet alles. En dis nie net ek wat so dink nie. Het u geweet dat ouderdom die hoofoorsaak vir Alzheimer's is? Dis waar. Ek lees in 'n artikel geskryf deur Dr. Siobhan Addy, 'n navorser in die veld van molekulêre en selbiologie, gepubliseer op die National Institute of Aging se webtuiste op die 2 Julie 2024, dat 1 uit elke 13 mense bo die ouderdom van 65 jaar Alzheimer's ontwikkel en 1 uit elke 3 mense bo die ouderdom van 85 jaar. Die vraag is dus nie of ons gaan vergeet nie, maar wanneer? Geen wonder my oupa se hooftydsverdryf is om na sy goed te soek nie. Daar's geen waarde in kennis as ons nie kan onthou om dit te deel nie. Maar juis van ons klanke skerp moet wees, is dit stomp. Die heel ergste vir my van ons agterste voor onderste bo lewensritme is nie dat ons platsak gebore word of alles aan die einde van ons lewe vergeet nie, maar dat ons krimp. Ek kan nie bekostig om nog korter te word nie. Ongelukkig volgens 'n ruggraatchirurg, Dr. Zachary Gordon in die artikel, waarom mense korter word soos hulle verouder, gepubliseer op die 4 Oktober 2024 op The Science of Health se webtuiste. Is ons spinale skyfies nie gemaak om vir ewig te hou nie? Hy sê ons kan verwag om tussen die ouderdomme van 30 en 70 jaar 6 cm te krimp en na die ouderdom van 80 jaar nog 3 cm te verloor. Ons groei ons lewe lank om lank te word en regop te staan. Maar dan gebeur die omgekeerde. Ons tempo gaan van vinnig na lomp en krom. Dames en here, ons lewensritme is agterste voor en onderste bo. En nie die streelende klanke van 'n snaarorkes nie, maar eerder die kakofonie van onheilsnote. Juis wanneer ons geld benodig,
het ons niks. Ons leer en doen kennis op, net om dit weer te verloor. Ons groei ons lewe lank, om soos 'n uitroepteken regop te staan, net om te degenereer tot 'n vraagteken. As jy my vra, klink die ritme van die lewe minder soos Kerdern se hop op spinnekop, en meer soos die gedig, ek sal sterf en na my vader gaan, van Breitenbach. Vriende, medesterwendes, moenie huiwer nie. Nou hang die lewe nog soos vlees om ons lywe, maar die dood beskaam nie.